ons boer hier in die Kraddock district, ons is een familieboerderij. Ek is verantwoordelijk voor die melkerij. My ouer broer Wilhelm Jordaan, hy is verantwoordelijk voor die besproeiing en die mechanisatie. En dan jonger broer is verantwoordelijk voor die skaapboerderij. En dan natuurlijk pa is nog betrokken bij die boerderij en hy is boer ons allemaal. My platform is so 300 hectare en ons probeer so 5 koeie per hectare melk. Ons is onder die visrivier besproeiingsskema. Kraddock is maar een omgeving van uiterstes, baie warm in die somer en verschrikkelijk koud in die winter. Die ding wat ek seker die trots oor is, ons was vol voor melk. Ons het daar toekennings verwerp destijds met stamboek vir die beste nuwe toetreder. Maar ek dink die ding waaroor ek die trotsste is dat ons van 'n volvoerstelsel met jare oorbeweeg het na 'n weidingstelsel toe en ons moes ons genetika so aanpas. Dit was vir ons dit was een van die moeilikste dinge, jy weet, om jou genetika by jou weidings aan te pas. So dit was maar 'n storie met die Holstein tipe koei om jy weet die regte tipe koei te kry vir hierdie weidingsstelsel. So ons wil eintlik net alles in 'n beter toestand los, met ander woorde die grond gesond maak weer. Want hierdie sustainable boerdery op die lang termyn gaan jy net minder insette moet inbring, minder kunsmis gooi, minder voer aankoop. As jou grond gesond is, is jou plant gesond. En dit weerspeel weer op jou gesondheid van jou dier. So ons wil met sustainability probeer ons saam in die natuur boer en nie teen die natuur nie. Ja, ons is stelselmatig besig om ons carbon te bou in ons gronde. Hoe hoër my carbon is, hoe minder hoef ek te besproei, want ek meen hoe meer water hou ek vas en ek dink dis 'n baie belangrike ding. Ons het nou al 4 sonplase opgerig om Eskom se kant bietjie te verlig. So en ons het baie sonskyn in hierdie land. So basies deur die dag besproei ons van sonkrag af. Dit is wonderlik dat die MPO saam met Nedbank sustainability aanpak. Dit gee ons boere ook, jy weet, iets om na te streef, om meer sustainable te boer. En ek dink meeste boere, veral in die Oos-Kaap en in die weidingsstreke, ons probeer maar saam in die natuur boer. En ek dink dit is wat die MPO en Nedbank verwag van ons, om 'n baie beter produk op die einde te lewer, gesonder melk aan die produsent. Dit is wonderlik van Nedbank om hierdie kompetisie aan te bied en sustainability aan te moedig en vandag saam met my op hierdie plaas te wees om te sien waaroor alles gaan. En ek weet Nedbank staan agter hierdie sustainable farming finansieel en is 'n voorstander van dit. Maar hulle is groot in die landbousektor en ek weet van die groter boere in my omgewing is al klaar by Nedbank. Alle was wat ons in die melkstal doen, met ander woorde die jaard en goed, daai water is basies besproeiingwater wat ons maar net, ons sê altyd maar net, ons sit 'n bietjie stikstof by. So dan spuit ons dit maar binne in 'n basiese groot pit, sand trap soos ons noem. En dan die basies misvloeistof vloei in 'n dam, besproeiingsdam in. En dan is daar so 60-70 hektaar pivots wat ons uit met daai miswater basies die lande nat spuit. So dis maar net besproeiingswater wat ons maar net bietjie stikstof bysit en dan hergebruik ons hom weer. Ons speel 'n baie belangrike rol in hierdie land. Ek meen ons boere moet kos op die tafel vir die mense sit. So al wat ons boere regtig wil doen is net kos produseer en in 'n veilige omgewing boer. En na ons mense kyk en omgewing kyk.